In die laatste paar weke het ons gereeld gehoor van leerders wat slagoffers van geweld by skole is of die oortreders of die oorsaak. Daarvan is saam met my vanavond om oor geweld by skole te praat is die jeugpastoor Ywer Swarts, die speltherapeut Hannes Adriaanse en die maatskaplike werker by skole Valeska Constance. Goeienaand aan julle al drie, baie welkom hierso. Kom ons begin. Ek wil eintlik vir jou eers gevra Hannes, wat is 'n speltherapeut? Ons werk met ons gebruik spel as medium om met kinders in traumatiese situasies te werk om hulle te kry waar hulle bietjie beter voel oor hulle self na so 'n incident. So ja. Jy kan nou bietjie meer daaroor sê. Ywer Swarts, jy was baie onlangs op 'n show gewees om te praat oor juis jou agtergrond as iemand wat by stoutgoeders betrokke was en toe in die gevangenis beland het. Die mense het baie geniet daai aand om na jou te luister. So ek is bly dat jy terug is om te kom praat oor 'n kwessie wat ons almal seker bekommerd moet maak in die gemeenskap. Kom ons begin dan by jou. Hoe erg is die ding van geweld by skole? Heinrich, laat ek vir sê, ek dink jy ons besef hoe groot die probleem. Dit wat uitlek deur 'n social media video so is maar eintlik net die tip van die ijsberg. Ja. Ek word baie keer genooi na skole waar ouetjies vermoor het en verkrag het en al daai tipe goedes, maar hulle wil nie laat dit uitkom in die media nie omdat die skool 'n slegte reputasie gaan kry. So die probleem is baie erg en erger as wat ons eintlik dink. Valeska, jy is by skole betrokke as 'n maatskaplike werker in die areas wat jy bly en ek sal bly wees as jy die plekke kan noem waar jy gewoonlik betrokke is. Hoe erg is dit daar? Ek is in die Noordwes area en ek dink mense kan dis oral dieselfde. Jy kan nie sê in die Noordwes is dit erger as wat dit weet in Johannesburg is of op 'n ander plek op die Kaap is dit 'n ander situasie nie. The dynamics bly dieselfde in al ons gemeenskappe. Dit is erg, ja. Ons kan nou maar sê, ja, maar dit is nie so erg nie. Maar ek dink die mense wat op die grond werk, het 'n idee van hoe erg dit regtig is. Die mense wat bo is, sê sê, ag nee, maar dit is nie so erg nie. Maar ek dink almal wat op die grond werk, in skole, in jou kleuterskole, selfs in jou kleuterskole. Selfs in jou kleuterskole, daai woede, jy weet, en tussen ons se kinders, is verskriklik en dit is erg. In jou ervaring, Hannes, waar kom daai woede vanaf wat uiteindelik manifesteer in daai geweldsvoorvalle? Ons werk in die Westbury area meer. En wat Valeska sê is waar. Vir my is dit meer en deels is nie net die incidente wat gebeur by die skool nie. Dit dra oor families toe, waar ouers ook beginne beklei met mekaar. So werk het volgens jou so om en nie andersom dat die kind dit wat gebeur by die skool volgens my is 'n simptoom van groter strukturele probleme. Goed. So jy weet dit is goed wat ek leer goed aan by sekere plekke en dit manifesteer nou net by die skool. Ja. En ek stem saam met Valeska dat party skole weet nie hoe om dit te hanteer nie. Wat sy sê is die waarheid van departemente gaan sê nee, maar alles is reg. Maar op grondvlak, op waar ons werk. Ja. Ek meen, as jy gesien het nou dat kinders verloor hulle lewens. Ja. So dat dis genuine ernstig. En Ywer, jy het onlangs gepost dat jy was daar in die Montetjie gebied in die Weskaap. Vra jy vir die kinders, hoe gaat het met hulle en wat pla hulle? Ek werk gewoonlik doen ek 'n praatjie met die hele groep en dan sal ek 'n kleiner groepie doen. Hulle sal die probleemgroepie sal hulle na my stuur. En die een vraag wat ek altyd vir hulle sê, is hoe lyk daai probleemgroepie? Dit is nou jou skoolie, jou dagaroker, die een wat die hele tyd bank, die ouetjie wat obviously weet hulle daar's groot probleme by die huis. Hy kom slat net elkeen almal se koppe stik in met die beld hier by die skool. Goed is wat hulle in movies sien kom doen hulle by die skool. En dan stuur nou daai groep is na my toe om nou half soos 'n sirkel gesprek met hulle het. En die een ding is maar wat uitkom is dat hulle het nie 'n plek van belonging vir hulle voel hulle behoort nie in die gemeenskap nie, nie in die huis nie en dan by die skool word hulle dan nog uitgewys as die probleem. Nou hoor ek Valeska sê en ek wonder of jy saamstem dan met die idee dat jy daai groepie op daai manier moet isoleer. Weet jy wat, ek dink wat vir my, as jy 'n kind individueel sien en as jy 'n kind in 'n groepsverband sien, dan voel dit vir daai kind so
intimidating nie, weet, want hy voel dat ander mense wat ook woede het soos ek. Ons allemaal het woede. So ek sê gewoonlik, ek sê altyd vir hulle, onthou, ons allemaal het woede. Ja. Van ons het net vlakke van, het ons vlakke van woede is net hoër as ander. So van ons het nie geleer hoe om die woede te beheer nie. En dis hoekom ons hier is, so jy laat die kind voel asof daar is iets fout met hom nie. Ja. Dis belangrik vir die kind om te voel, hy maak nog steeds saak vir die samelewing, ja. Alhoewel hy 'n woedeprobleem het. Kan ek net sê, wat lekker is van groepwerk is, hulle is in effect terapeute hulle self, deurdat hulle mekaar help. Jy gee net 'n bietjie leiding, en dit is makkeliker, weet, tieners luister eerder na tieners, jong mense luister eerder na jong mense as groot mense, so dit is 'n baie effektiewe manier. As jy 20 sekondes het, wat is soort van jou standaard boodskap aan die moeilike kinders? Die een ding wat ek altyd sê is, jy sê hier by my omdat jy iets verkeerd gedoen het, jy is hier omdat jy het influence by die skool en ons wil net jou help om het reg te gebruik. Beautiful, ons gaan nou die gesprek natuurlijk voortsit.